jy kry so WhatsApp van Ruimsig Gemeente se kant af. Hierdie WhatsApp het al die detail van ons Sondagdienste, ekstra materiaal waarna jy kan kyk op 'n Woensdag, soos wat Katrina vir ons aangestuur het verlede week. Ons het Vadersdag gevier en jy was uitgenooi om saam met ons te worship en die boodskap te kyk. Daar's 'n stukkie van J-Kids op, as ook 'n Zoom kuier wat na die diens gebeur het. En dan hierdie spesifieke stories, dis waartoe ek ons vandag wil vat, padlet.com, wat jy by kan ingaan. Hier het ons gevra vir die laaste 3 weke om van jou stories met ons te deel oor die challenge. Elke week is jy uitgedaag om so ietsie te kan sê en neer te kan skryf. Party van ons skryf makliker as ander, maar dit was 'n plek waar ons net kan share en stories met mekaar kon deel. Ek lees sommer hierso die groblaars wat vir ons gesê het, ons het besluit om dankie te sê aan die reaksieoffisiere van verskillende sekuriteitsmaatskappye in ons area deur 'n paar bederfpakkies op te maak wat hulle saam met hulle gesinne kan geniet. Meeste van hulle was verbaas dat daar aan hulle gedink word en was baie dankbaar vir die gebaar. Dit het ons ook net weer laat besef dat ons so baie het om dankbaar voor te wees. Dis die week wat Katrina ons gechallenge het om met dankbaarheid te begin leef. Ek het die Stevens familie het vir ons so ietsie opgesit, maar ek wil hier af na onder die heel eerste week se challenge wat DOEN en Elsje vir ons 'n foto geplaas het waar DOEN besig is om een van die street surfers by te staan. Hy skryf ook dan net aan Jan, baie dankie dat jy die video van die street surfers met ons gedeel het. Ek en Elsje het ingekoop in die challenge. Ons het reggemaak vir 20 surfers met kos, klere en 'n geldjie. Ons het 15 surfers raak gesurf. Die dankbaarheid wat hulle betoon het, was humbling experience. Die seën wat hulle oor ons uitgespreek het, was baie meer as wat ons ooit oor hulle kon uitspreek. Nou dis sommer net so 'n plekkie waar jy kan jou stories deel. Laaste enetjie wat ek wil deel, kom hier van anoniem af, maar dit het my nogal getref toe ek hier deurgeblaai het en jy kan self nog gaan byvoeg. Hulle skryf, gister toe ek gaan inkopies doen het, maak ek 'n doelbewuste besluit om 'n gesindheid van dankbaarheid te toon. So begin ek dankie sê vir die wag by die deur wat seker maak ons dra maskers en ons hande spuit. Dankie vir die persoon wat die groente weeg, dankie vir die persoon wat die rakke pak. Al hierdie dankies was maklik geweest om te doen. Toe ek by die betaal kom en die persoon wat die sakke pak dit nie doen soos ek dit sou verkies nie, besef ek dat dankbaarheid 'n keuse is. Ek weet toe dat hierdie dankie die een is wat regtig getel het. Daar's gister genade aan my bewys. As jy nog nie jou boodskapie opgesit het nie, gaan na padlet.com of soos wat ek vir jou gewys het in ons WhatsApp, volg die skakels dat jy ook al die inligting elke week kan ontvang, die skakel wat daar op is, en gaan deel jou getuienis oor hoe jy DOEN die lewe reeks saam met ons aangepak het. Welkom, ek is Stefan, Zeelie van Ruimsig Gemeente en is my voorreg om hierdie reeks dan op hierdie manier ook af te sluit. Ons het vir die laaste paar weke ons gemeente en julle wat saam met ons op hierdie journey is, gechallenge om die lewe te begin doen. Ons reeks se naam DOEN die lewe. En die hele gedagte om uit ons koppe en dit wat ons in boeke lees en baie met wysheid redeneer, maar nooit regtig involve raak met die lewe nie. So Jan het die reeks begin en ons gechallenge om nie net te dink oor goed nie, maar om ook te begin aksie neem. En teenoor die street surfers, hulle wat in die asblikke die herwinningswerk doen, hy het vir ons 'n video by die reeks gesit en jy kan al hierdie gedeeltes op ons Facebook gaan volg as jy dit gemis het, of al die preke gaan volg op Facebook as jy dit gemis het. En hy het ons gechallenge hoe om ook dalk 'n broodjie of iets wat ons 'n warm ding te begin uitsit en gesprekke te begin hê met hierdie mense en toe te laat dat die Here ook in ons eie harte werk.
Katrina het ons uitgedaag hoe om met 'n dankbare hart te begin leef en wanneer omstandighede en dit wat verkeerd voel in die wêreld so bietjie se houvas oor ons kry, dat ons harte eerder sal inrig volgens dankbaarheid en sy het vir ons so in die middel van die week het sy en haar gesin gegaan na die emergency services toe en koffie en beskuit en koekies vir hulle uitgedeel en sommer net so mooi getuienis wat ons gekry het van die werkers wat in hierdie eerste first line is en hoe hulle net gevoel het, maar iemand sien hulle raak en dis lekker om deel van 'n gemeente te wees wat ook so involved is in verskillende plekke. Ons sê mos connect waar jy is. Nou, laas week op Vadersdag het ek julle uitgenooi om 'n brief te gaan skryf. Fisies te gaan sit met 'n pen en papier en woorde en sinne, frases en gedeeltes te skryf. Ek het in my Woensdag 'n videoetjie het ek 'n brief wat ek aan my oupa geskryf het, 'n begrafnisbrief voorgelees. Maar die uitdaging was om 'n brief aan God te skryf en net te vertel wat besig is om in jou eie hart te gebeur of waar angstigheid is, of opgewondenheid is of miskien jou dankbaarheid wat jy wou deel. So ek het vir 2 van ons gemeentelede gevra om bietjie met ons te deel, 2 van ons ouderlinge gevra om bietjie met ons te deel wat is hulle ervaring gewees van hierdie laaste 3 weke se challenges. Ek gaan vir SJ geleentheid gee, ek het hom gezoom en die videoetjie opgeneem en ek gaan dit nou vir julle opsit en so ook vir Shantél gevra, help ons net verstaan hoe dit gelyk binne in jou eie huis en hoe het julle gestruggle en deur hierdie goed gewerk en wat het dit binne in jou hart losgemaak. So kyk saam met my na hulle 2 se belewenisse en ook wil ek jou aanmoedig om jou eie belewenis op die Padlet te gaan neerskryf. So ons belewenis van die challenges wat julle vir ons geskep het, was dat dit is handeling om jouself daar buite te sit en vir mense te iets te gee in eerste plek. Dit vat van jou iets wat jy moet opoffer. En jy moet al erken dat daar pyn daar buite is en dat daar mense is wat sukkel op die oomblik. So om iemand wat jy glad nie te ken nie te nader om iets te gee, dit is baie humbling experience. Selfs om dankie te sê was amper meer humbling in ons opinie. Want jy is so gewoond, jy betaal dalk vir die dienste of die mense se werk. So ja, dit is om erkenning te gee vir iemand wat jy partykeer voel dit is hulle werk, is nogal 'n moeilike ding. En dan moet ek ook sê, selfs die brief skryf, weet my generasie het nie rarig 'n brief geskryf nie, ons was nooit op die grens of telefone was klaar in gebruik, jy weet, as jy ouma en oupa verlang het jy telefoon opgebel en hulle gebel. So ek het nooit rarig geleer om 'n brief te skryf. So om vir God 'n brief te skryf was vir my nogal iets niets. Ek dink ja, dit is ook humbling, want jy moet skielik jou gedagtes nie net verbaliseer of saggies in jou gedagtes sê nie. Jy moet dit op papier neersit met jou pen. En dan raak dit mens nogal eerlik met wat jy vervra en wat jy met God deel. So ja, ek dink oor alles is dit baie humbling, baie introspeksie en ja, dit was ons belewenis. Ons kuier vandag saam met Shantél, sy is een van ons ouderlinge en ek het haar sommer net gevra om so 'n bietjie die laaste 3 weke wat ons by die gemeente gesels het oor hoe om prakties uit ons koppe uit die lewe te doen, bietjie met ons te deel, wat was haar ervaring van die 3 weke gewees, net so 'n bietjie haar storie en hoe het hulle gesin geengage met die praktiese gedeelte daarvan. So Hallo julle, my naam is Shantél Small. Ek is getroud met Small, so wille krulkop
man, wat al die ou tannies altyd aan sy hare wil vat, dit kan jy edit. Ja, ek het 2 rooi kop seentjies en hulle hou vir my besig. Ons bly op 'n plaas hier in Mildersdrift, ons is baie bevoorreg. So vir ons is hierdie COVID-19 ding is vir my heerlik eintlik, want ek hoef nêrens heen te ry nie. Ons het die spasie, ek dink dit het vir ons as gesin connection beteken, en dit was vir ons baie lekker. Met die challenges, ek dink wat vir ons, omdat ons op die plaas bly, recycle ons moet ons eie goeders recycle. En ons probeer altyd om die asblik ding te doen en te sorteer. En op die einde van die dag, dan raak dit altyd so groot mission, en dan word dit in elk geval op die asgatte gebrand, want ons het nie munisipale dienste hierso nie. So, van dat Jan daaroor gesels het ons 'n mission gemaak om ons plastiek, veral ons plastiek, bymekaar te hou en dit plat te druk. En Andrei werk in Germanston en hy sê, hy sien baie keer van hierdie manne wat in die pad af surf. En hy het toe nou kontak gemaak met van hierdie ouetjies en so gaan ons maar nou mekaar kan help, nee? So hulle help ons ook en ons help hulle. So dit was ook vir my, dit is eintlik vir my baie mooi ding. En dit is wat ek van Ruimsig gemeente hou, dit is nie net word of mouth, dit is nie net praat nie, ons gaan actually uit en julle inspireer mense, of die gemeentelede om dan nou dit verder te vat en dan dit in aksie oor te sit. En weer eens die connect waar jy is nie net oor ons en ons gemeentelede nie, dit is ook connect met daai ouetjies wat daar buite is, waar hulle is, en om daai beeld na Katrina se video wat sy Woensdag opgelaai het, toe sy sê, dis vir haar so lekker om raak gesien te word en Jesus ook te ervaar. Dit was vir my mooi, want dis die hele idee, is jy wil vir die buitewêreld gaan wys, wie is Jesus, en deur ons aksies vir die mense te gee. Soos ek gesê het, bly ons op die plaas en ek hoef nie te ry nie, ek teach online en ek doen counseling online en mense vat daai ouens by Checkers byvoorbeeld, so for granted, want hulle het nie 'n keuse nie, hulle moet gaan werk, die dokters en die susters, daai ouens wat moet gaan werk en hulle eie families eintlik se lewens op die spel sit, en ek hoef nie, ek kan in my veilige huis bly, en elke keer as ek Checkers toe was, het ek vir die ouens gesê, na Katrina se preek, het ek vir hulle, elke keer as ek gaan groceries koop, het ek vir hulle spesifiek dankie gesê, dat hulle lewens op die spel sit, om vir my daar te wees, sodat ek vir my huisgesin kan kos koop. En dan dink ek ook aan familie en vriende, ons bly almal so saam, al die plotters hier so op die plaas, en dit was verskriklike groot voorreg, dit het vir ons soos 'n groot vakansie, wat ons, 3-4 weke, wat ons almal net saam was, en ons het lekker gekuier op die gras elke middag, en die kinders het saam gespeel, so familie en vriende, of spesifiek familie eintlik, wat vir ons, en ek dink mense vat dit vir granted as jy so saam, en so naby mekaar bly, en ek dink spesifiek die ouens wat dit nou nie gehad het nie, dit ook besef het, maar selfs ons wat dit het toe nou net eintlik die groter waarde, of hoe waardevol dit eintlik is, besef. Ek dink vir my, met die brief wat ek vir God geskryf het, dit was vir my, ek het ook gedink aan, dit is vir my so spesiaal gewees, om eintlik net te sit en tyd te spandeer, en vir God 'n brief te skryf, daar is definitief iets anders aan, om dit neer te skryf, as om dit in my hart te bid, of om dit in my kamer te bid, maar om te sit en 'n brief te skryf vir God. En ek het eintlik begin dink, ek het bestuur en ek het begin dink aan wat wil ek skryf in hierdie brief, en ek het hierdie totale onvoorwaardelike liefde, onvoorwaardelike rustigheid ervaar in my hart. Wat ek wel wil sê is dat mense, ek is nogals geneig om my vertroue in mense te sit, en om my hoop in mense te sit, en mense is nie perfek nie, hulle gaan jou teleurstel, en dis
dis eintlik van my selfsugtig om my hoop in hulle te sit en net weer besef dat ek gaan nie dit wat ek by God vind, nee, gaan ek nie by mense vind nie. Mense gaan jou teleurstel, hulle is nie perfek nie, maar God het hierdie totale hierdie rustigheid oor my hart gebring, die totale aanvaarding vir wie ek is, vir wat ek doen, vir net omdat ek Shantél is. En dit was vir my, dit het iets in my hart. Ek het God se presence gevoel. Ek het God se teenwoordigheid. Dis asof hy was tangible in my kar terwyl ek bestuur het en aan hierdie brief gedink het en net gedink aan hoe 'n mens altyd jou hoop in mense sit en dan stel hulle jou te leer en dan voel jy seer gemaak en dan wanneer jy baie keer na God toe gaan en sê maar ek het seer of ek cope nie en dit is wanneer God dan nou totale rustigheid, want ek het gekom na hom toe met my goeders en nie na mense wat my eintlik maar gaan fail op die einde van die dag, want hulle is net mens op die einde van die dag. So ek dink die punt met die brief ding was dat ek daai totale onvoorwaardelike liefde by God ervaar het terwyl ek die brief geskryf het. Geen judgment, grace, en dat ek weet ek verdien dit nie eintlik nie, maar dat hy dit nog steeds vir my gee, omdat ek sy kind is, en omdat hy my liefhet net soos wat ek is.